Kruger's, soos hierdie wifi, kan heel suksesvol op hulle eie jag. Maar dan is net een uit 6 jagtogte geslaagd. Wanneer hulle in groepe jag, stuig die suksessyfer na een uit elke 3 pogings. Leeuws is nou beskerm binne die grense van die Kruger-park. Voor 1958 was dit echter nie die geval nie. Eers daarna, toe toeriste die park toestroom, het die owerheid besef wat so groot trekpleister die leeuws is. En daar die machtige gebrul van die mannetjiesleeuw weerklink die donker mysterie van Afrika. Leeuws brul om hulle gebied af te kamp en om afgedwaaldes terug te lok. Tot sover as 8 kilometer kan die proklamasie gehoor word. Anders as wat mense glo, brul leeuws ook wanneer hulle lê. Nergens in die volgende eeuw en daarna is die toekomst van bewaring en die voortbestaan van die natuur in veiliger hande nie as die van moederlike verzorging en vertroeteling.